Is festive hier buite, is festive hier buite, is festive hier buite, is festive hier buite. Is festive hier buite, is festive hier buite. Ja nee, dis tyd van die jaar hier buite. Alles sê is festive hier buite en almal gee hulle beste en wat het geword van die mense se respek, huh? Ek weet nie, my broer, dis nogal set, né? Baie is dronk en verwaarloos, ek dog dis die tyd van hulde bring en geskenke. Ek kan sien hoe baie kinders en families smag na hierdie mooi tye. Dis hoekom worry nie oor Christmas, don't get me wrong. Dis mooi en belangrik, maar hoe ons mense aangaan, is dit nogal boring en boonop belaglik. Dit het geword soos van daai normal daar soos 'n fashion trend, maar wat nooit uit die mode sal gaan. Hey Brennan, sê my, wat gaan aan? Hoe man ek weet, ek is al net so verbaas en dit maak my nogal bang, ja. Maak my nogal bang. Hey! Want die koms van die Here is voor die deur en baie gaan nie gereed wees vir daardie klop. Ek sê jou weer, net die gedagte daarvan trek my maag op 'n knop en my hande begin sweet. Want wie weet is gereed? Wat jy, wat worry sy en wat praat sy? Ek sê, kyk hier man, hou jou mond man. Ek meen maar, dalk is dit die laaste festive en die tyd loop uit. Here, wat kan ons maak, want ons kan nie so aangaan. Kan nie so aangaan. Die mense kind is aan die slaap, hey, word wakker, kan julle nie sien? Die tyd loop uit, die tekens, alles is daar. Here, wat gaan ons maak? Asseblief, gee ons nog 'n kans, want ons weet, U het weggegaan om vir ons 'n huis in die hemel te maak. Asseblief, moet ons hier los, ons moet saam gaan. U het dan self gesê, U ons is pa, en dat papa ons nooit sal verlaat. Nie dat ek op die gevoelens speel, maar luister asseblief na wat ek vra. Ek weet, kyk hoe meer ons verlang om te kom maar die wat jou nou is, arms uitgestrek. Ek weet verseker, U probeer die tyd uitstrek, maar wie kan het nou om te sien hoe die mense lewe met so ongeregtigheid en selfsugtigheid besmet? Dis nou nog nie te laat, ja, nog nie te laat. Dis nou nog nie te laat. Luister tog na my, hey. Ja, dis nog nie te laat, hey. 'n Kind is gebore en aan ons gegee en die heerskappy rus op sy skouers. Hy word genoem Wonderbaar, Sterke God. Dat is klaar, prys sy naam. Ja, baie van julle dink die jong is seker bad luck, maar as daardie dag aanbreek, sal ons sien hoe lyk tough luck. Ja, ek is gewoond daaraan, het jy gesien nou bra, hoe lyk my pastor jas? Ja, vol van die gatte, want die staan my man. Dis geprint tot binne my DNA, die ongewone man. Wat sy van my dink is maar net 'n ander man se opinie. En dis nie wat ek gehoor het, dis experience. So, dis hoe ek voel, so vat 'n stokkie en voel verder. Ha!